Hi, my name is Maurice Conradie. In Sissy Maurice in the film Madagascar, I work with her fun to move it, but also with my palette. As ek na enige land in die wêreld toe kon gaan, sou dit beslis die Maldives wees. Want ek wou nog altyd voel hoe dit sou voel om op 'n eiland gestrand te wees sonder enige tegnologie. Ek dink dit vat baie meer as om net 'n maroon trui aan te trek om jouself te kan klassifiseer as 'n boerie. Ek dink 'n boerie is iemand wat 120% agter sy skool staan en loyaal is aan sy skool, maak nie saak wat nie, en waardes teen voluit uitleef. Ek wil graag die volgende meer Centurion wees om te wys dat Cleopatra nie net hoofsaaklik oor looks gaan nie, maar meer oor jou persoonlikheid, talente en gehardheid. So kom, stem vir my en kom ons move die skool saam.